Ek het begin sing, ek kan dink aan 'n spesifieke dag nie, maar begin hier so in 2001 met 'n orkes op my tipiese garage band oor ons opgetree en van daar af het my gegroei en na 'n projek wat vandag bekend staan as Ligweg. Ligweg is het begin as 'n Christelike gospelgroep en ons is nog steeds 'n gospelgroep met 'n sterk gospelboodskap en ons probeer net musiek maak wat kontemplatief is, wat jou bietjie laat nadink en bietjie dat terugkyk en inkyk in jou lewe waar jy staan. Rolmodelle stel so maklik te leer en dan voel mens self wel baie bietjie teleurgestel in jouself as jy nie kan bereik wat hulle bereik nie. So ek kan nie daar dink ons het 'n spesifieke rolmodel wat ons na kyk en sê ons wil graag so wees nie, maar jo, ek dink ek graag wil deel met ouens wat 'n impak maak in ander mense se lewens. Daar's nie iemand spesifiek wat ek kan dink nie, maar ek dink groot groepe of spesifieke persone wat mense kan sien impak maak in mense se lewens. Ek hou daarvan om saam met sulke mense te beweeg en saam met daai persone gesien te word. Ons musiek is nie, daar's nie veel anders in ons musiek nie. Ons probeer wel iets nuut insit met 'n nuwe klank in die gospelmark. En ons probeer lirieke skryf wat jou laat dink, wat jou laat lirieke met bietjie vleis, dis mens so kan sê. Lirieke wat vassteek in jou hart. Daai dinge wat jy deur gaan inspireer jou en ek sal baie keer ook 'n vers raak lees en dan dink ek hierdie vers sal nog wel goed klink in 'n lied en dis sodat 'n mens kan oordra en of iemand kan die boodskap so oorgee in 'n maklike manier.